1 Samuel, die 16e hoofstuk. Wie van die sien uit na die woord? Neem met my volg vanmorgen. Jy moet nie so bykie slijmer en slaap tussendeur nie, want anders gaan jy na die tijd naar mij te komen en sê, hoorie, wat het jy nou eindelijk gesê? Wat het jy nou eindelijk gepreek? Want dit gaan nie net so op je oppervlak met jou vat vandag nie, gaan so bykie een laagje, bykie dieper gaan. Je kan ook niet net altijd die melk krijgen. Je moet zo'n beetje per keer ook. Je kan altijd pudding krijgen, maar je moet dan een beetje vaste spijs ook krijgen. 1 Samuel 16, vers 1 tot 3. Daarna sê die Heere aan Samuel: hoe lang zal je treur oor Saul terwijl ik hom verwerp het? Om koning te wees oor Israël, vul jou horing met olie en gaan jin. Ek stuur jou na Isai die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my een koning uitgesoek. Maar Samuel vraag, hoe kan ek gaan? As Saul dit hoor, sal hy my doodmaak. Toe sê die Heere, neem een jong koe met jou saam en sê, ek kom om aan die Heere te offer. Nooi Isa dan na die offermaaltijd en ek sal jou bekend maak wat jy moet doen en jy moet die een vir myself wat ek jou sal noem. Ek wil graag vanmorgen hierdie boodskap saamvatten. Een paar woorden, en ek wil dit noem, soos die geest van die Heere my gelei het in die tyd wat ek in voorbereiding was. Uit die dood van Bethlehem, sprei die brood van die lewe. Uit die dood van Bethlehem, sprei die brood van die lewe. Nou gedurende die afgelopen maand, een paar weken geleden, het pastoor Anel zijn boodschap in bijzonder gehandel vanuit 1 Samuel 16 vers 1. Die klem van haar gedachte het gehandel oor Godse woorden aan Samuel, wat hij zei: hoe lang zal jy treur oor Saul? Vul jou horing met olie en gaan jyn, ek stuur jou na Isai die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my een koning uitgesoek. Nou die les wat die Heere ons hieruit wou leer en dit wat God met ons wou deel in daar die boodskap, wil ek saamvat in 'n enkele sin. God het ons nie geroep om vast te haak by ons mislukkings nie, maar om op te staan en sy wil te gaan uitvoer. So baie keer haak ons vast aan ons gisters, ons haak vast by die dinge wat nie vir ons uitgewerk het nie, ons haak vast by die teleerstellings van die lewe, en ons kom nie op 'n plek waar ons Godse wil nou vir my lewe vind nie. Weet jy, God het 'n wil vir jou lewe nou. Maar solank as wat ons gaan vashou aan die dinge van gister en die mislukkings van die verlede en die pyn wat my lewe getref het en al die dinge waardeur ek gekom het, kan jy nie sien wat God met jou wil doen nie, omdat jy verstrengel raak in die gedagtes van pyn. En hier sit Samuel en die Heere sê vir hom, Samuel, dis tyd, jy het genoeg getreer, Saul het gekies, maar jy het 'n werk om te doen, jy het 'n taak om te verrig, jy kan nie vassak by hierdie nederlaag nie, jy moet aangaan. Een week of wat daarna, het pastoor Sankie die selfde skrif in haar boodskap gebruik, en ek was verbaas om het te sien. En ek het agtergekom, God is besig met iets, want terwyl Anel bedien het, het die Heere moet my met sy gees begin praat oor 'n ding in hierdie skrif.
En hier kom pastoor Saintjie, en sy lees die selle gedeelte, en die gedachte van haar boodskap het sy opgesom in haar thema, jy is nie niks nie. Ten spyte van die feit, dat Isaïe en die hele familie al Dawidse Godgegewe potentiaal misgekyk en eindelijk geminag het, het God Dawidse geloof gesien en hom uitverkies. Ons leef in 'n tyd waar die kompetisie daarbuiten, vooral in die wêreldmag, groot is. Daar waar jy sit, by jou werksomstandighede, word jy constant geconfronteer met iemand wat jou wil afdruk. Het julle dit al ervaar? Ek het in hierdie week weer gehoor, daar is ons so paar hande, hulle gaan net so op. Hulle is bang die ander sien, ek suffer. Nie 'n kind van die Here, ek wil hê jy moet verstaan, by die werk is dit so, in die sekulêre lewe is dit so, die wêreld sal jou probeer vertrap, die wêreld wil jou onderkry, die wêreld sal nie van jou hou nie, omdat jy die Here Jesus Christus in jou hart het, man, en as jy dit spreek, moet jy weet, daar gaan konflik kom. En hier is Dawid, hy het al die potensiaal in die wêreld, maar niemand in sy familie kan dit sien nie. En niemand ervaar wat God in sy lewe wil doen nie. Nou die wêreldse hoë mag jy dalk vanmôre niks wees nie. Maar by God is jy hooggeag. Sê 'n bietjie hooggeag. Vandag is daar nog een boodskap. Wat die Here nou, daar is baie boodskappe seker hier in, maar dis wat die Here nou met ons deel, uit die geleese gedeelte. Jy sien, Dawid het groot geword, tussen die skape. Hy het iets verstaan, van die verantwoordelikheid, van 'n goeie herder. In 1 Samuel 17 vers 36, uiter Dawid hier die woorde teenoor Saul, hy sê, ek het die leeu en die beer doodgeslaan. Nou wie van u het al een leeu van naby afgesien? Kom maar, steek ek jou hand op, het ek daarom sien, wie van julle het so bietjie kultuur? Het jy daar in sy oog gesien? As hy geel oog vir jou kyk, dan sidder jy. Het jy daai ding se pote gesien? Nou ek wil vanmôre vir die Land Rover fans sê, ek het in een van hierdie wegtydskrifte eendag gesien hoe dat 'n leeu 'n Land Rover se wiel met een ou pap slaan. Hy slaan die band van die rim af. 'N leeu is nie 'n man se speelmaat nie. En Dawid kom, ek het nog nooit 'n beer gesien, ja in die dieretuin, maar nog nie in die werklike lewe nie. Maar ek het al gesien, is daai ding teenoor 'n man regop staan, is net so groot soos 'n man, maar is baie, baie swaarder. Nou ons het 'n vet pitboel, wat bietjie ouer is, en ons het 'n maarder pitboel, wat bietjie jonger is. En as daai ou vetterige eenetjie op die ander een lê, dan tel sy gewigsvoordeel. So as jy 'n beer kry wat voor jou staan, is dit nie net sy hoogte wat tel nie, is nie net sy tande wat tel nie, dis die krag in daai liggaam en die gewig agter daai krag. Is jy met my? En Dawid kom en hy sê, ek het die leeu en die beer doodgeslaan, nie met 'n 375 of 'n 455 of wat ook al, nie vraag vir Ami, hy sal jou sê wat. Hy het hom doodgeslaan. Maar hoor wat sê hy verder, in vers 34 tot 35, die dienaar het vir sy vader die klein vee opgepas. Vir wie het hy dit gedoen? Vir homself offer, sy vader. So wat doen hy hier? Hy vat verantwoordelikheid om te doen wat hy geroep is om te doen en wat hy beveel is om te doen.
Ek het vir my vader klein vee opgepas. Nou sê hy, en as daar 'n leeu of 'n beer kom en 'n stuk klein vee uit die trop wegdra, wat doen hy dan? Hy hardloop weg. Dan gaan ek, en ek wil jy moet mooi gaan kyk, nie dan het ek gegaan nie, die teenswoordige tyd, hy doen dit steeds, dit is in hom ingebore, dan gaan ek achter hom aan en verslaan hom en ruk dit uit sy bek uit en as hy my aanval, gryp ek hom aan sy baard en verslaan hom en maak hom dood. So wat doen David met 'n leeu? Hy gryp hom, hy worry nie oor sy oë nie, hy worry nie oor die Land Rover se papwiel nie, hy worry nie oor hyding se klauwe nie, hy is nie bang vir die leeu nie, hoekom? Want die Here is my herder, en niks sal my al breek nie, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, die Here is met my. Hy het iets verstaan van God, hy het iets geweet, van die teenwoordigheid van die Here by hom. Hy verslaan hier die beer, hy gryp hier die leeu, en hy maak hom dood. Uit hier die woorde lees ek en leer ek die karakter van David, een dapper, toegewyde mens. Hier is 'n jong man, met buitengewone waagmoed, en getrouheid, wat God tussen 'n klomp skape gesit het in 'n voorbereidingsproses vir 'n veel groter taak. Ek wil hê jy moet vanmôre verstaan in hierdie week wat verby is, en die Gees van die Here moet my gepraat oor Suid-Afrika. Ek wil hê ek en jy moet verstaan vandag, dit help nie ons hardloop weg van die probleme af nie. Ons is vir 'n tyd soos hierdie gekies om 'n verskil in hierdie land te gaan maak, want niemand kan dit doen behalwe die kerk van Jesus Christus nie. God het 'n plan met my en jou lewe. Ons is in hierdie tyd in die omstandighede. Hoekom? Want daar is genoeg dinamika, daar is genoeg goddelike potensiaal in my en in jou, en daar is genoeg geestelike krag en liefde vir die Here om hierdie land se toestand te draai na God toe, man. En ek moet dit verstaan vanmôre. Jy sien, kind van die Here, David bewys hom getrou, ten spyte van sy menslike aansien, en die eenvoud van sy leefwyse, het God sy hart geken, en hom voor geboorte al bestem en uitverkies, as koning van Israel. Weet jy, die Here weet in watter jaar jy leef. Hy weet waardeur ons gaan. Die Here weet waardeur Israel gegaan het. Maar God het hulle nooit verlaat en hulle nooit begewe nie. Hy was altyd daar vir hulle. Daar is iets wat ons vandag moet verstaan met betrekking tot David. David se koningskap oor Israel was nie sy hoogste roeping in sy lewe nie. Het jy gehoor wat ek sê? Is jy al hier? Moenie my verloor, jy bly by my. Ek sê, David se koningskap oor Israel was nie sy hoogste roeping nie. Hoekom sê jy dit, pastoor? God het veel meer vir David in stoor gehad as net die fisiese koningskap oor Israel. Jeremia 29 vers 10 verklaar die volgende woorde, want so sê die Here vers 11. Ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here.
gedagtes van vrede, nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekomst te gee. Dis baie duidelik uit hierdie skrif uit, dat Godse gedagtes oor my en jou lewe groter dinge bedink, as wat ek en jy ooit kan dink. Die Here se plan met ons lewens is meer as wat ons besef. Die Here se doel met ons is baie meer as wat ons dikwels aanvaar en wat ons opneem in verantwoordelikheid. En daardie plan verskil van mens tot mens. Maar as ek die plan van God kan vind, al lyk dit eenvoudig in die oë van die wêreld, wil ek vanmôre vir jou sê, sal God iets groots doen uit jou lewe en jy sal 'n nalatenskap hê wat die Here sal verheerlik. Jy sien, kind van die Here, Dawid was nie net bestem in daardie roeping om Israel te lei nie. Hy was bestem tot die vervulling van Genesis 3 vers 15. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dit is sy hoogste roeping. Wat sê Genesis 3 vers 15? En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, hy die een wat sal kom, hierdie verlosser kind wat sal kom, en jy sal hom in die hakskeen byt. Wat beteken die woord Dawid? Dawid beteken geliefde een. So God roep die geliefde een met 'n spesifieke taak en 'n spesifieke doel om hom op te lyn met 'n skrif wat jare voor Dawid uitgegaan het in die tuin van Eden, dat daar 'n verlosser kind gebore gaan word, wat hier die wêreld sal verlos en die gemors wat Adam en Eva veroorsaak het, te kom regmaak. Op God se kalender was Dawid 1040 jaar voor Christus gebore met purpose, met 'n doel. Want is eens onder die teoloog dat Dawid die Davidiese grondslag lê vanuit die Ou Testament regdeur tot in die Nuwe Testament. In 1 Samuel 16 vers 1b sê God vir Samuel, vul jou horing met olie en gaan heen. Ek, wie? Ek stuur jou. Wie stuur hom? God stuur hom. Vul jou horing met olie. Staan op en gaan. Ek stuur jou na Isaï die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgesoek. Is God doelgerig? Het Dawid dit voor die tyd geweet? Ek glo nie, miskien het hy dalk die Here met hom gedeel. Maar hier kom die Here en hy sê vir Samuel, Samuel, hoe lank wil jy vashak teen die stryd? Hoe lank wil jy vashak teen die mislukkings? Daar is 'n baie groter plan as dit en jy moet opstaan nou, jy moet jou horing vat, jy moet olie daarin gooi en jy moet begin beweeg, want ek het 'n plan vir die wêreld wat vervul moet word. Daar moet 'n kind gebore word en Dawid is opgelyn om dit te kan doen. Jy sien baie keer kom ons in omstandighede in ons lewe en ons verstaan nie altyd wat met ons gebeur nie en hoekom ons op 'n spesifieke tyd daar is nie. Maar daar is 'n skrif in die boek van Romeine, die 8ste hoofstuk, wat sê alles werk te goede vir hulle wat, dan wel, jy moet dit hard sê want dis net drie wat dit weet. Alles werk ten goede vir hulle wat die Here liefhet. Hoe kan my swaar kry ten goede werk? Hoe het Dawid se alleenheid in die veld, hoe het Dawid se verwerping deur sy broers, hoe het Dawid se verachting deur sy eie familie vir hom ten goede gewerk?
God het 'n plan. Want hy berei ons voor om te doen wat hy wil hê ons moet doen. En dan is dit nie altyd sonskyn en rose nie. Dit gaan nie altyd maklik nie. Hoekom? Want ek wil vir jou sê, karakter word gevorm in die droë seisoen. Maar ek het eendag lank, lank gelede 'n boodskap gepreek, daar is 'n testing en 'n blessing, en 'n blessing en 'n blessing, en 'n testing en 'n testing, en 'n testing en 'n testing, en 'n testing en 'n testing, en dan kom die blessing. So waar is jy vandag? Testing, testing, testing. Het voel baie keer so. Wanneer hou dit op? Iemand sê vir my in die week, wanneer gaan dit ophou? Hy sê, al my toys het in die kot uitgeval. Ek weet nie, ek het nie antwoord nie. Ek weet nie hoe om vorentoe te gaan nie. Ek het nie antwoord vir my situasie nie. Ja, ons het nie 'n antwoord nie. Ek wil hê maar God weet wat hy besig is om in jou lewe te doen. En al wat jy moet gaan doen is, raak stil voor die Here en vra die Here, wat wil u met my doen in hierdie tyd? Want iewers wil God hê, jy moet iets vir hom doen. En hy alleen weet wat het is, so jy moet hom gaan vra, Samuel, hou op huil, Samuel, staan uit jou teleurstelling uit op, en gaan doen wat jy nou moet doen. Vul jou horing met olie, en gaan heen, want kyk, ek stuur jou, na Isaï die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgesoek. Weet julle wat is interessant? Is die apostel Matteus se aanslag in die geslagsregister van Jesus. Ek het al so baie ouens gekry, vir al die manne. Sê, ja, weet jy, ek verstaan nie hoe dit werk, as ek die Bybel oopmaak, dan val dit op 'n geslagsregister oop. Kom aan, wat wil jy my sê, al die klop name? Nee, ek weet nie, miskien moet jy jou naam waar iewers in sit. Maar hoor wat sê Matteus, Matteus 1 vers 1, en dit is hoe die Nuwe Testament vir ons oopmaak, in ons Bybel, die samenvoeging daarvan. Die geslagsregister van Jesus, die gesalfde, Christus, dit beteken gesalfde, die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van Dawid. Wie is Jesus? Wat is die tweede gedeelte daar? Wat doen Matteus? Hy begin, hy lê fondasie van hierdie roeping, van hierdie geliefde man. Hy sê in hierdie skrif, God se geslagsregister, Jesus se geslagsregister, hy is die seun van Dawid, die seun van Abraham. Kan jy sien die groot gapings wat daar is? Met ander woorde, waaroor gaan dit? Dit gaan oor geloof. Abraham is die vader van geloof, en wat doen Dawid toe hy voor die reus staan? Hy openbaar geloof in God, en so dwarsdeur sy hele lewe. Hy was 'n man van geloof, en wat kyk God na? Hy kyk nie na jou grootte van jou stryk van jou postuur nie, hy kyk nie na die rykdom van jou bankbalans nie, hy kyk nie na die grootheid van jou verstand nie, hy kyk nie vanmôre na jou insig wat jy het, en die wysheid wat jy in die wêreld bekom het nie, hy kyk nie na wat se kar jy ry nie, hy kyk nie wat se kwalifikasie jy het nie, hy kyk na een ding, het jy geloof om te gaan doen wat God wil hê jy moet doen, man? Jesus Christus, die seun van Dawid. Wie is Jesus? Die seun van Dawid, die seun van Abraham. Dit is duidelik. Dawid se roeping stop nie by sy koningskap oor Israel nie. God het hom voorbeskik en hom voorberei as aardse voorvader van Jesus Christus, die verlosser van hierdie wêreld. Hoekom kies hy Dawid?
Handelinge 13 vers 22 en 23 sê, ek het David, die seun van Isai gevind, een man na my hart, sê die Heere, wat sal doen? Wat beteken die woord welba? Kom aan. Wat Gods wil sal doen. So waarna soek die Heere? God soek een man en hy soek een vrou wat bereid is om sy wil te doen. Sê Jesus nie, ek het gekom nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het nie. Ons is so besig met so baie dinge, maar is ons besig om Godse wil vir ons levens deur te voer? Is ons besig om Godse wil in ons levens uit te voer? Ja, ons moet leef, ons moet oorleef, ons moet werk, ons moet al die dinge doen, maar ten spuite van al die dinge, is jy besig om Godse wil in jou leven te vervul. Sien kind van die Here, vir my is het duidelik, God het David voorbeskik, vir een baie groter plan, as net die koningskap oor Israel, en daar die tyd wat hy geregeer het, hy het hom voorbeskik in die lijn van koningskap tot op Christus. Maar om daar uit te kom, moes David een paar toetse in sy leven slaag. Hy sou in sy hele leven Goliath nie aangedurf het, as hy nie achter die skape, die leeu en die beer oorwin het nie. Ek wonder wat het hy gedink, toe die leeuw omstorm. Heere, hoekom gebeur dit nou met my? Want partyke storm jou baas jou. En lyk hy soos een leeuw. En as hy nou weg is, dan sit jy daar achter jou tafelkie en die traantjies loop en jy sê, ach Heere, hoekom het jy dit nou toegelaat? Miskien is jy in omstandighede wat soos een leeuw op jou afstorm. En jylle, ons gaan allemaal daardoor. Maar wat moet ek doen? Ek moet die helm van verlossing op my kop kry. Ek moet my gedagtes beskerm. Dus ek moet die eerste facet van die wapenrusting is. Ek moet oppas dat my gedagtes nie met my weghardloop nie. Wie van u het achtergekom, jou gedagtes, want het goed nie so lekker met jou gaan nie, kan jou gedagtes nog al een paar draaie loop hoor. Kom aan, dan nie wel. Een dokter het nou dag iets gesê, en wat doen jou kop? Nee, kom, praat met my. Ek is jammer dat ek jou nou uitlig hier. Maak jou bekommerd, hy maak jou depressief. Ek laat haar altyd saam praat, want ek weet, sy gaan die Bybel praat. Want sy het my na die Here toe gelei. Jy sien, kind van God, ek en jy moet verstaan. Ek moet my kop oppas. Ek moet my gedagtes beskerm. Hoekom? Want daar's vierige pijle wat in jou afgevuur word. En hoe gebeur dit? Dit gebeur deur mense. Dis struikelblokke wat in jou pad langs kom. Dis die woorde van mense wat jou afkraak. Dis die dade van mense wat jou stikken slaan. Dis die hart van mense wat teen jou staan, wat jou emoties vernietig. Pas op, sê die Here, bewaar jou kop. In 1 Samuel 16 vers 1 staan, vul jou horing met olie en ga nie en ek stuur jou na Isai die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my een koning uitgesoek. Jy sien iewers in die dorpie van Betlehem het God Isai, David se pa, gepositioneer. Mens lees nie geskiedkundig van Isai, van groot dinge wat hy gedoen het nie. Maar jy lees van Isai hier by David, hoekom? Want God het Isai in Bethlehem gekry met 'n spesifieke doel, kind van die Here. Want die David, die voorvader van Christus, het in Bethlehem gewoon. Het is interessant om te sien, Bethlehem beteken wat? Huis van brood.
So wat beteken Bethlehem? So waar woon Isaï? In die huis. Hy woon in die bakkerij. Het gewonder, het hy nie een bakkerij op die sideline gehad nie. Hy woon in die huis van brood. Dit is interessant, die woord Isaï, die naam Isaï beteken I possess. Ek besit, ek het in besit geneem. Let op, uit die huis van brood, uit Bethlehem, sou die Christus gebore word. Die geslagsregister van Jesus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. Hoor wat sê die profeet Micha in hoofdstuk 5 vers 2. En jy Bethlehem Efrata. Dit is interessant, mens moet wat ek eens een bykie dieper gaan kyk na wat net daar staan. Die woord Efrata beteken fruitfulness. En jy Bethlehem vrugbaarheid. Klein om te wees onder die geslachte van Juda. So wat was die aansien van die dorp? Ek denk in ons terminologie vandag dalk brakpan of een van die plekke wat hulle altijd so mee spot. En jy Bethlehem Efrata, klein onder die geslachte van Juda, uit jou. Waaruit? Uit jou wat klein is, uit jou wat niks zeggend is, uit jou wat niemand acht nie, uit jou. Sê bykie uit my. Uit jou, sê die skrif vir ons, sal daar vir my uitgaan een wat een heerser, een koning in Israël sal wees, en sy uitgange is uit die voortyd uit, die dag van die ewigheid. So van wie praat hy? Van Jesus. U sien, sy geslag kom uit die geskiedenis, maar sy bestaan het geen begin en geen einde nie. Luister Bethlehem Efrata, jy moet verstaan, jy is klein, jy het geen aansien nie, daar gebeur niks by jou nie, ja die mense is nie eens lief vir jou nie, ek wil hy moet mooi weet, uit jou uit, gaan ek iets groots doen man. Weet jy, God kan iets groots uit jou uit doen, vir sy koninkryk. Die vraag is, is jy oop om te gaan doen wat die Heere vir jou sê? Hoor jy wat die Heere vir jou sê? Want my skape ken my stem en my skape luister na my stem. Hier sit een skaapherder en sy hele lewe word gelei deur die stem van die Heilige in die Hemele en God sê ek het om uitgekies. Want hy hoor my, hy ken my, hy het geloof in my, hy is lief vir my, hy eer my, hy dien my. Sien David, ek het jou gemaak. David, ek het jou bestem. David, ek het jou gepositioneer vir 'n tyd soos hierdie. En omdat jy dit hoog geag het, het ek jou uitverkies. Jy sien, oor die geringste, het ek jou aangestel, oor die vele, sal jy regeer, omdat jy my, eerste, in jou lewe gestel het. So waar begin ek en jy, om Godse plan vir my lewe te vind, en dit vervul, waar begin ek? Want dis die vraag. Dit begin in my persoonlike verhouding met die Here. Want God sal met jou praat as jy hom vra. As jy met God praat, gaan God met jou praat. As jy gaan luister, sal die Here weer en weer met jou praat. Hy soek iemand wat sy hart met hom besny is.
Hij zoekt niet hier die grootheid van dit wat ik en jij denk in hier die wereld belangrijk is niet. Die Heere zoekt een man, hij zoekt een vrouw wie zijn hart met hom besny is. En dit is daar op jouw knieën wat je zal uitvinden. Dit is daar wat je moet bid en sê, Heere, wat is je plan met mij? Heere, wat wil je heen moet ik doen? Heere, waar, hoe kom ik nou in hierdie omstandighede? Heere, wat is dit wat je nou met mij wil deel? Je ziet oor die geringste, David, het jy sorg gedraai, jy het gekyk na jou vaderse skape, en ek het iets meer in stoor vir jou. Bethlehem, geringste onder die geslachte van Juda, David die een wat die minste geacht was, die een wat die geringste aansien gehad het, die een wat verachtelijk was, in die broer, in die oor van zijn broers en van zijn familie. Samuel, hou op treer, want hij het mij gekies, hij het mij lief gehad, hij het mij lief, hij het zijn leven voor mij gegee, ik zie om tussen die schapen en ik gaan. Ons getrouwheid in die Heere kan nooit te min geacht worden. Het is tijd dat u en ek sal verstaan dat God soek diensknegte wat getrouw is. Dat is niet een plaasvervanger voor getrouwheid nie. En ek en jy moet leer om getrouw te wees in die huis van die Heere. Ons moet getrouw wees teenoor die Heere. Ja, ons sukkel daarmee. Ons sukkel hoekom, want ons het gehoor verlede week, as 'n constante stryd tussen jou vlees en jou gees, en die vlees wil jou aftrek. Maar moet niet toelaat, jy gaan afgetrek word, jy gaan een rooi merkie hê, soos ons verlede week gesien het, maar dank die Heere, daar is daarom ook groen merkies. Kom aan, hoekom, want God is met jou. Hoekom was David so speciaal? Gaan in, Samuel, vul jou horing met salfolie, en ga na Aipuzes, in die huis van brood, waar vruchtvolnis te vinden is, want daar het ek een man gevind, na my hart, wat my wil sal doen. Dis wat daar staan. Soek, wat zoekt God? Hij zoekt een man, hij zoekt een vrouw, hij zoekt een volk. Wat zij wil, zal doen. Hoekom was David speciaal? Mijn vraag is, was hij zonder fouten? Kom man, die ken ons daarom so bykie die Bijbel. Misschien meer is ek. Was David zonder fouten? Julle maak so, sê nee man, praat maar met mij. Niemand voor jou gaan kwaad wees vir jou nie. Ek vraag, was David speciaal? Ja. Was David zonder zonde? Nee. Ek het sommer hier groot geskryf, beslis nie. Hoekom nie? Hy pleeg overspel. Meer is dit. Hy verwoord die man met wie sy vrou hy overspel gepleeg het. Hy gaan en hy gaan hou 'n volkstelling toe hy nou dink hy het groot geraak. Om te zien hoeveel mensen daar is, oor wie hy heers. Wat God niet behaag nie. Hy bederf sy kinders. So in die grond, en dat selfs een van hulle rebel word, wat om teestaan, en die ander een, sy stiefsister, self verkrag. Waarom sê die Heere dan, ek het een man gevind, na my hart. David het God boe alles lief gehad. Hoor wat roep David uit in Psalm 9 vers 2 tot 3. Ek wil die Heere loof, hoe? Met my hele hart. Ons kom hier in die kerk en hoe loof ons die Heere? Ek is op my pad hemel toe. Ek is so blij, ek behoort aan Jesus. Nee man,
Die charismaties, die pinkster ouens myle voor. Hoekom? Want hy stap hier in, hy het nie bekommernis oor wat om hom aangaan nie. Ek is hier, ek wil God loof, ek wil God groot maak, ek wil die Here dien. Waar is jy? David sê, ek wil die Here loof, hoe? Met my hele hart. Hy bly nie daar nie. Ek wil u wonders vertel, en u wil ek bly wees en juig, ek wil psalm sing tot eer van u naam, o Allerhoogste. Hy herken God as die Allerhoogste, hy wil sing tot eer van die Here, hy wil die naam van die Here groot maak, hy wil vertel van die grootheid en die goedheid van die Here. Hy sê, Here, u is my alles. Dawidse liefde teenoor God oorheers sy hele lewe. Van die dag toe die hy skape opgepas het, tot op die dag van sy dood, was God alles vir hom, al het hy oortree, al het hy sonde gedoen, al het hy misluk in sy lewe. Dawid soek die Here met sy hele hart en sy hele siel. Dit is een man na Gods hart. Dan verklaar hy sy die begeerte ten spuite van sy eie stryd, om God te verhoog. Psalm 51 vers 11 tot 13, vraai onvergifnis, verberg u aangesig vir my sondes, Here, en delg uit al my ongeregtighede, skep in my hart, skep in my een rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my een vaste geest. Here, ek het droog gemaakt, Here, ek het sonde gedoen, Here, ek het u teleergestel, maar Here, ek wil bid, reinig my hart, kom maak my skoon en sit my voete weer op hierdie pad. Gee my een vars aanraking van die Here. Ja, Here, ek het geval, maar ek wil u dien met my hele hart en my hele siel en my hele krag, want ek het u lief, Here. Skep vir my een rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my een vaste geest. Verwerp my nie van u aangezicht nie en neem u Heilige Gees nie van my af weg nie. Wat is sy pleidooi? Here, ek wil vir jou vra, ek verberg jou oë vir my sonde, moet nie my sonde aansien nie, moet nie my verwerp nie, Here, maar bo alles, moet toch asseblief net nie my salving terugvat nie, Here, moet nie my salving van my af wegvat nie, Here, moet nie die Heilige Gees van my af wegvat nie, want ek kan nie sonder dit gaan nie. Vir David was God alles. Ek wil vanmorgen vir jou vra, is daar iemand in die saal vanmorgen wat wil sê, Here, vernuwe my, raak my opnuut weer aan, gryp my hart vas, draai weg van my swakhede, sit het onder die bloed van Jesus. Ek wil u loof. Ek wil, is daar so iemand vanmorgen? Steek het jou hand vir my vannacht op. Here, ek bid, moenie u Heilige Gees van my af wegneem nie. Wil nie op jou voete staan as jy jou hande opgesteek het nie. Ek wil die gebed saam met jou bid vanmorgen. En ek wil hier, terwijl ek het roep, sit het op my bord, jy kan met oop bid. Sit vir my die skrif wat ons nou net gelees het, Psalm 51 vers 11 tot 13 op my bord, dat hulle dit kan lees. En ek gaan dit vir jou lees en maak het een gebed van jou hart. En ek wil, jy moet het hardop lees daar waar jy staan. Volg my terwijl ek het lees. Moet nie achter my aan, kom ons lees dit saam in die naam van die Here. Hy sê, verberg u aangezicht vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my een rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my een vaste gees. Verwerp my nie van u aangezicht nie en neem, Here, u Heilige Gees nie van my af weg nie. Here, neem u Heilige Gees nie van my af weg nie. Vergewe my my sonde, vergewe my my oortredinge, vergewe my my swakheid, Here, maar ek het u lief vandag, Here, want u is die Allerhoogste. Kan jy dit vanmôre net vir die Here sê, Here, ek dank u dat u my vergewe, ek dank u dat u Gees op my is, ek dank u dat u Heilige Gees in my is, want wil jy nie die Here hartelike hande klap gee vanmôre nie. Jy kan my jou sitplek neem. Vir David was God alles. Sy grootste begeerte was om die Here se wil te doen. Vers 10
Hebreërs 10 vers 7 sê, toe het ek gesê, kyk ek kom, in die boekrol is het van my geskrywe, om wat te doen? Om die wil te doen, o God, hoekom het Jesus gekom? Om Godse wil te doen. Samuel, hou op treer, staan op, vul jou horing, en gaan salf die seun van Isaï. Ek het hom gevind, wat my welba sal doen. Wat my opval, in hierdie gedeelte is die parallel tussen 1 Samuel 16 vers 1, in Genesis 35 vers 18 en 19. En bekommerd wees nie, ek is nie meer te lang, ek gaan so bietjie lang wees, maar nie te lang nie. Voordat jy te moeg is, is ons uit. Ek kan hierdie woord afhardloop nie. Hoor wat sê Genesis 35 vers 18 en 19. En toe haar siel uitgaan, hy praat van Rachel, Jakob se geliefde vrou, met wie hy wou trou, toe word hy bedrieg, en Rachel se pa gee vir hom die ander sussie Lea. En vir 7 jaar moes hy vir haar liefde werk. En toe haar siel uitgaan, want sy het gesterwe, noem sy hom Ben-Oni. Maar sy vader het hom Benjamin genoem. Het is interessant om te kyk wat gebeur hier. Die oomblik toe hierdie vrou kraam en sy geboorte skenk tot die dood toe, roep sy in haar laaste snikke uit, noem hom Ben-Oni, wat beteken son of my sorrow. En die oomblik toe Jakob dit hoor, to sê, dit kan nooit the son of my sorrow wees nie. Hy sal Benjamin wees, wat beteken son of the right hand. Wie van jy dit geweet? So kan jy sien wat hier gebeur. In Bethlehem word the son of the right hand gebore. Is julle met my? Ek hoop julle volg my nou. Luister baie mooi. Saul was uit die geslag, Saul, die eerste koning, was uit die geslag van Benjamin, son of the right hand. Vers 19 sê, so het Rachel dan gesterwe, en sy is begrawe op die pad na Efrat, fruitfulness. Dit is Bethlehem, huis van brood. So waar sterwe sy? In fruitfulness, in die huis van brood. Hier sterf God se Rachel, die moeder van Benjamin, die moeder van Josef, die grootvader van Saul, op pad na vrugbaarheid in die huis van brood. Jy sien, dood is nie uit God nie. Hoor jy wat ek sê? Alle goeie gawes daal van bo. Dood is die effek van die sondeval. Siekte is die effek van die sondeval. Moenie laat mense vir jou sê, ja, dis moet jy sonde doen. Nee, dit is nie wat, dis nie wat ek sê nie. Ek sê sonde, die effek van sondeval, is al hierdie dinge wat ek en jy moet deurgaan. Dit is huwelike wat gebroken is. Dis siektes wat ongeneeslik is. Dis krankhede wat ons pad langs kom. Dis virus en al hierdie dinge wat, hoekom? Want dis die effek van Adam en Eva se sondeval. Rachel sterf in vrugbaarheid. Sy skenk geboorte aan the son of righteousness. Jy sien verdriet, hartseer is die vermoorde.
van die Here nie. Samuel, het is goed om te treur, maar jij moet vandaag opstaan, want ik wil iets groter met jou doen als hoe jij voelt. God is niet onsensitief teenoor ons pijn nie, maar soms met ons die hand van die Here vat. Soms moet ons gaan doen nou, of voel ek soos ek voel, in geloof in dit wat die Here wil doen. Uit Bethlehem kan daar nie sorrow kom nie, maar Benjamin, the son of the right hand. Wat sien Stefanus toe hulle besig was om hom dood te gooi met klippe? Handelinge 7 vers 35. Maar hy was vol van die Heilige Gees. Hoe was hij? Ek hoor nie. Hoe was hij? Vol van die Heilige Gees. En het die oë na die hemel, en het die oë na die hemel gehou, en wat sien hy? Die heerlikheid, die afbeelding van God. En Jezus wat staan aan die rechterhand van God. Hoor wat sê David, Psalm 16 vers 8, en ik wens ek het nou tijd gehad om hierdie skrif vir jou nou uit te lezen, maar ek het nie tijd om dit nou te doen, dus kan ek nie hier doen nie. Psalm 16 vers 8 sê David, ek stel die Here aldeer voor mij, omdat hij aan mij rechterhand is. So waar is God? Aan Davidse rechterhand. So wat is God van David? Sy hulp, sy kracht, sy voorziener. Ek stel die Here altyd deur voor my, omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Vers 11, u sal my die pad van die lewe bekend maak. Ek skryf wat ons die afgelope tyd in die bidure gebid het. U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor die aangesig, lieflikhede in u regterhand vir ewig. Psalm 63 vers 9, my siel is aan u verkleef, u regterhand ondersteun my. Psalm 110 vers 1, die Here het tot my Here gespreek, die Here het tot my koning gespreek, die Here het tot my kleinseun gespreek. Hoor wat sê hy? Sit aan my regterhand tot dat ek u vijande maak 'n voetbank van die voete. Jy sien, Stefanus sien Christus, die middelaar, wat eenmaal vir altyd, vir alle mense wat het wil aanneem, sy bloed kom geet. Hy die voorhangsel kom vernietig, en hy kyk op in die hemel, en hy sien die lam van God staan, die bloed is gestort, hy kan direct na God toe gaan, en daarom roep hy uit, Here, ontvang my gees. Bethlehem, Efrata, huis van brood, vrugbaarheid, seun van my regterhand. Samuel, hou op treur, staan op, want jy moet David, die liefling van my hart, gaan salf, want uit hom sal die seun van my regterhand gebore word. Sê die Bybel nie, Jesus is die brood van die lewe nie. Uit die dood van Bethlehem kom die brood van die lewe na vore, man. Want God het nie 'n beha in die dood nie. Samuel, gaan vul jou horing, want David sal hierdie taak nie kan volbring sonder die salwing nie. Gaan salf hom, hy het 'n werk wat voor hom lê, maar hy sal dit nie kan doen alvorens jy hom nie gaan salf nie. Wat lees Jesus aan die mense in Nazareth voor? Lukas 4 vers 18, vandag is hier die skrif in julle ore vervul, Lukas 4 vers 16, toe kom hy in Nazareth waar hy opgevoed was, en hy staan toe op die Sabbatdag om te lees, en die boek van Jesaja is nomorandig, ek het dit sommer net so vannacht vertaal, en hy vers 18, kry die plek wat geskrywe is, die gees van die Here, Here is op my, omdat hy my ge, ek hoor nie, hoekom is die gees van die Here, Here op hom? Omdat God se heerlikheid
omdat God se heiligheid, omdat God se ewigheid, omdat God se teenwoordigheid, omdat die Heilige Gees in die mens Christus manifesteer en in hom is, man. Nou maak David sy woorde in Psalm 51 vers 13 baie meer sin. Verwerp my nie voor die aangezicht nie en neem die Heilige Gees, die salwing, nie van my af weg nie. Wat is die boodskap, die kern van dit wat die Heere vanmorgen met ons wil deel? God sê vir Samuel, hou op treur oor die mislukkings van die verlede. Neem jou horing, vul dit met olie. Die derning, gaan na die huis van brood, want ek het onder hulle vir my 'n koning uitgesoek wat my wil sal doen. Wat doen die Heere hier? Hy sê, ek het gekyk, is daar iemand wat geskik is? Ek het David gevind, wat getrou was en getrou is aan my. God het hom aangeneem, God wil hom aanstel as sy verteenwoordiger. Maar daar is iets wat kort kom, en ek gee jou een raai wat kom kort, die salwing van die Heilige Gees. Want jy sal nie jou taak kan volbring vir die Here sonder die teenwoordigheid van God in jou lewe nie. Want is nie jou krag nie, dis nie my krag nie. Dis alleenlik die krag van die Heilige Gees. Hoor dit sê 1 Samuel 16 vers 13. Samuel neem toe die horing met olie, en hy salf hom te midde van sy broers. Wat gebeur toe? En die gees van die Here het van die dag, aksent, en verder op David vaardig geword. Wat gebeur met David toe Samuel hom salf? Die gees van die Here, Here, het op my gekom, en die gees van die Here, Here, het op my gebly. Jy sien, kind van die Here, ek wil afsluit met 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. So wat se ding is jy? Wat se ding is jy? Wat se ding is jy? Wat se ding is ek? 'N koninklike priesterdom. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om, dis die doel, te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Vir my is dit so duidelik soos daglig. Tussen David en Jesus se roeping is daar vele ooreenstemmings. Tussen David en ons roeping is daar weinig verskil. Hier sit vanmôre manne, hier sit vanmôre vroue, jong manne, jong dogters, wat God gevind het. Hy het jou uitgesoek omdat jy hom aangeneem het, het jy sy kind geword. En omdat jy sy kind geword het, het jy die koningskap wat God aan Adam gegee het opgeneem. In Christus Jesus is ek en jy vandag God konings op die aarde. Hoekom? Om te regeer. Maar wat het ek nodig om dit te kan doen? Ek het die salwing van die Heilige Gees nodig, as ek suksesvol daarin moet wees. David sou nooit volhard het sonder die salwing van die Heilige Gees nie. Ek wil vanmôre vir jou vra, wie begeer om koningskap uit te leef
Wie begeer vanmorgen om te sê, Here, ek wil my koningskap uitleef, maar ek kort die salving van die Here elke dag in my lewe. Moenie die salving van my wegvat nie. Is daar iemand vanmorgen wat dit wil sê? Wil jy op jou voete staan as jy vanmorgen sê, Here, ek kort die salving. Ek het die salving nodig nie. Uit die dood van Bethlehem verskyn die brood van die lewe. Sy redding, sy lewe, sy voorsiening, sy koningskap, sy Heilige Gees is vir elke persoon vandag beskore wie dit wil hê. Want hier die belofte kom julle toe en allemaal wat daar ver is, gryp dit vanmorgen aan. Dit is vandag jou belofte. Kan jy daar waar jy staan, jou hande opsteken vir die Here sê, Here, ek verlang die Heilige Gees se teenwoordigheid in my lewe. Jy wil nie bid daar waar jy staan. Vergeet die ou langs jou, vergeet jou vrou, jou man, vergeet die ou voor jou. Bid dit net in die eenvoudige woorde. Here, ek kom vanmôre voor die troon van die koning. Ek besef vanmôre, Here, soos Dawid 'n roeping gehad het, het ons ook vandag 'n roeping. Here, U het gekyk en U het my raak gesien. Here, U Gees het by my gees gepleit. Here, U het my genade gegee om my hart oop te maak. Here, U het my gehelp om voor U te buig en soos Dawid te sê, Here, reinig my, maak my skoon, draai U aangesig weg van my sonde, bedek dit onder die bloed van die lam, maar Here, neem nooit U Heilige Gees van my af weg nie. En Here, vanmôre is dit ons begeerte, o God, om te verstaan en te weet, Here, dat ons nie moet vashou, dat ons nie moet vashou, Here, aan hierdie wêreldse dinge nie, maar dat ons moet oorgee in die hand van die Here, dat ons vanmôre op 'n plek moet kom, o Vader, waar die salwing vir ons meer werd is, as enige iets anders, waar die Heilige Gees se teenwoordigheid elke dag in ons lewe sigbaar moet wees. Daarom wil ek saam met almal wie se hande opgesteek is, bid en sê, Here, neem nie die Heilige Gees van my af weg nie. Here, ons wil bid vanmôre en sê, Here, maar stort die Gees opnuut in ons harte uit, verfris ons met U teenwoordigheid, lei ons met U krag, help ons Vader dat ons U wil sal vind, dat ons U welbehaag sal doen, Here, want U het ons geroep vir 'n tyd soos hierdie om konings en priesters te wees, Here, in Suid-Afrika. Ons moet 'n verskil gaan maak daar buite, maar Here, ons kan dit nie vandag doen sonder die teenwoordigheid van die Heilige Gees nie. Ek kan nie my werksomstandighede verander nie, maar ek kan mense in my werksomstandighede se lewens aanraak met die liefde van die Here, maar Here, ek kan dit nie doen sonder die salwing van die Heilige Gees nie. Here, my besigheid, ek het U nodig. Ek kan nie hierdie besigheid lei, Here, as die Gees van die Here my nie help nie. Here, ons het vandag nodig om in verhouding met mekaar te lewe. Here, maar ek kan dit nie doen as die Heilige Gees my nie krag en sterkte gee nie. Here, ek het vanmôre nodig, o Vader, in voorsiening. Ek het vanmôre nodig in genesing. Here, ons kan dit nie bereik nie tensy U Heilige Gees in ons kom en oor ons kom, Here, en ons deur dit lei. Want ons wil vanmôre verklaar, Here, ons wil opstaan, ons wil vanmôre die salwing ontvang, Here, want daar kom 'n boodskap by Dawid agter die skape, waar hulle vir hom sê, jy moet kom, hulle roep jou aan tafel, en toe aan die tafel van brood gaan sit in Bethlehem, Here, toe salf hulle hom met olie, en die Here sê, dit is die man wat ek uitverkies het, en Here, vandag is ons hier, o God, want almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. En allemaal wat in sy naam glo, wat nie deur die wil van 'n mens nie, maar uit God gebore is. So roep ek in hierdie oomblikke, Vader, genade op genade. Help ons in hierdie oomblikke, Here, in hierdie week, dat ons die salwing sal bewaar, dat ons sal bid, dat die salwing op ons sal rus, deur ons sal werk, sigbaar in ons lewens sal wees, sodat ons 'n verskil kan gaan maak in hierdie wêreld om ons, Here. Want U het ons geroep om te regeer as konings en priesters in U koninkryk. En ons loof U daarvoor in Jesus se magtige naam. Dankie Here dat U met ons is. Vader, ek wil bid dat U elkeen sal seën wat vanmôre hier was. Dat U met hulle sal wees, dat U hand van genade oor hulle sal wees. Maar bo alles, Here, dat hulle U teenwoordigheid elke oomblik van hierdie dag en hierdie week, elke dag van hierdie week in hulle lewe sal ervaar en die nabyheid van die Here sal beleef, sodat hulle U welba kan gaan doen. Ek vra dit in Jesus se groot en verhewe en almagtige naam. En die volk van die Here sê amen.
gaan in sy vrede en sy liefde die Here seën vir julle.